Bellville gemeente, goeiemôre en welkom op hierdie Vrydagoggend by dag 5 van ons week van vas en gebed. Vandag bid ons vir ons eie gemeente hier vir AGS Bellville. En as jy dalk van buite af luister, is dit 'n dag waar jy vir jou gemeente kan bid. En vir ons ook wat vir ons eie gemeente bid, kom ons bid vir ons gemeente, maar ook vir ander gemeentes wat hierdie belangrike rol vervul in God se koninkryk. Ek wil vir jou hierdie skrif lees in Efesiërs 4 van vers 1 tot 3. Dit sê die volgende, hy sê, ek doen dus 'n beroep op julle, ek wat 'n gevangene in diens van die Here is. Dan sê hy, leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is. So die eerste ding, ek en jy, daar's 'n roeping waarmee ons geroep is en hierdie roeping moet ons uitleef in ons gemeente. Tweedens, met totale beskeidenheid en sagmoedigheid, ja met geduld, moet julle mekaar in liefde verdra. So belangrik in 'n gemeente konteks, hoe ons na mekaar draai, na mekaar kyk en mekaar selfs verdra met die regte gesindheid. En dan laastens, deur in vrede met mekaar te lewe, moet julle daarop toelê om die eenheidsband te bewaar wat die Gees bewerk het. En derdens, moet ons die eenheid bewaar, alles in ons vermoë doen om eenheid te beskerm en te bewaar. En ek wil bid vir elkeen van ons, daar waar jy betrokke is, waar jy iewers in ons gemeente deel van is, dalk 'n besoeker is of dalk nie eens deel van ons gemeente is nie, maar dat jy jou plekkie sal vind in die liggaam van Christus. Dat jy jouself daarin sal uitleef met passie, met alles wat jy het en sal weet, alles wat ons doen saam as 'n gemeente ook, doen ons nie vir mekaar nie, nie vir 'n pastoor nie, maar ons doen dit vir die Here. So kom ons bid saam vanoggend. Vader, dankie dat ons op hierdie dag vir ons gemeente kan bid en gemeentes kan bid. En ek bid eerstens vir ons eie gemeente hier by AGS Bellville, al die bedieninge, al die bedieningsleiers, ons leierskap, almal. Mag ons gefokus bly om hierdie roeping wat U vir ons elkeen gegee het uit te kan leef. Om dit te kan doen en mekaar in gedagte hou, ons mekaar hanteer met die nodige liefde en respek en dan dat ons alles in ons vermoë sal doen om eenheid te bewaar. Dis dieselfde gebed vir alle gemeentes reg oor die wêreld wat 'n lighuis is in gemeenskappe en man en vroue wat hulle plekke moet vol staan. Dankie dat U met ons is en dat ons weet Christus is die hoof van sy liggaam. En is so voorreg om deel van die liggaam te mag wees. Seën elkeen hierdie dag. Ons dankie daarvoor en ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Sterkte vir Vrydag en ons gesels môreoggend, selfde plek, selfde tyd weer ek jou.